Hi, goeienaand. Ek was gevra om net gou vinnig die vorige weergawe 2024 se trap te vergelyk met die nuutste weergawe. So albei werk presies dieselfde, daar's geen verskil tussen die twee nie. Hierdie enetjie het 'n waarskuwing teken wat ons verwyder het. Ek sal nou vir jou wys waarom dit gebeur het. En sy deurtjies aan die binnekant is skoon plexiglas wat absoluut niks makeer behalwe dis net 'n bietjie moeiliker om in mekaar te sit op die vervaardigingslyne. Hy het ook geen skerniere aan die onderkant. So as mens hom gaan uithaal, die slang sal uithaal, hierdie klippies oopmaak, dan gaan mens hierdie hele paneel uithaal. OK. So en sy deurtjie is 'n vryware skernier wat ons ook vervang het. So die rede hoekom ons daai waarskuwing afgehaal het, is om plek te maak vir enige slangvanger se besonderhede om daarop gesit te word. Ek meen as jy by die huis is en daar's 'n alarmpie wat afgaan en die ouers of niemand is by die huis nie of enige iemand wat naby die slangval is, kan daai nommer kontak. En dan het ons die waarskuwings geskuif na die deurtjies toe. So al twee end caps het nou 'n waarskuwing op. Die deurtjies aan die binnekant is van aluminium en plexiglas kombinasie en ons het hulle ook van so 'n aard dat hulle sal oop bly as jy hulle oplig. So hulle gaan nie meer rondflap nie. As jy die hok gaan oopmaak aan die onderkant om die slang te verwyder, dan is hy met 'n skernier vasgemaak. OK, so as jy mens die hokkie wil opstel, baie eenvoudig. Al wat gedoen word is, hierdie ysterstaafie loop reg deur die hok. Hy word opgelig. Laat ons nie die alarm aansit. Hy word opgelig en die kabeltjie word getrek weerskante om hom op daai pennetjie te sit. Nou wat gebeur as ons net na die kant van die hok kyk? Daai deurtjies is nou oop. En die ysterstaafie, ek is nou nie seker of mens hom kan sien daar binne nie, maar ek gaan hom nou langs die kant met my hand afdruk. As die slang binne in die hok in beweeg, dan sal hy daai ysterstaafie in die agterkant sal hy afdruk en dan sal hy die kabeltjies laat gaan en die deurtjie sal toegaan. Wanneer dit gebeur, kan mens die alarm net afsit. Hierdie twee sypanele kan mens toemaak. En hy het 'n plek vir 'n slot ook. So sou mens iemand geskakel het, dan kan mens intussen net hierdie twee deurtjies toegesluit het, dat kinders of diere dalk nie peter met dit nie, totdat iemand kom wat die slang veilig kan verwyder. Net van hierdie kant af ook maar net weer wys wat gebeur. Hierdie kabeltjie, as mens die kabeltjie trek, sal help as daai deur oop is. Hy lig hom net op. So daai pennetjie hou hom net in plek. En dis so eenvoudig soos dit. 'n Baie eenvoudige, simpel ontwerp wat werk. Ek sal nog video's maak van enige iets wat onduidelik is. Kontak maar net gerus. Ek is nooit seker wie wil wat weet nie. Vir my is dit baie eenvoudig hoe hy gebruik word. Maar op die einde van die dag, die funksie van die trap is om hom neer te sit in plekke waar jy baie... Ekskuus, die funksie van die trap is daar om gebruik te word waar jy 'n probleem het met slange. So as jy 'n klomp slange in jou area het, in jou huis of in jou garage, jou braaiplek, waar ook al dit mag wees, gastehuise, jy gaan hom basies neersit om 'n skuilplek te bied vir 'n slang. So slange hou van donker plekkies. Hy het plekkies waar jy hom teen die muur kan vassit as jy hom wil posisioneer bo op een plek. So jy gaan hom basies teen die muur vassit en jy gaan die deurtjies ooplos, jy gaan hom opstel deur al die meganismes en jy gaan net daar op een plek bly. Slang gaan skuilings soek. So maak nie saak waar jy hom gaan neersit nie. As jy slange in die area het, die slange gaan soek skuilings, hulle sal insuil en hulle sal by die middelste meganisme kom en hulle sal hom afstel en die deurtjie sal toegaan en hy gaan gealarm word. So Op hierdie manier is dit 'n veilige praktiese tool om te gebruik om slange te voorkom om by jou huis of enige omgewing te gaan waar diere en mense lewe. So wanneer dit gebeur, weer eens, sluit hom toe en bel jou naaste persoon.